Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Matteus 6 vers 14 en 15. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Vandag se boodskap is getiteld Vergifnis. Is dit so maklik? Wel, glo dit of nie, die konsep van vergifnis is eintlik baie eenvoudig. Vergifnis laat jou woede, bitterheid, sin van geregtigheid en begeerte vir wraak los. Dit gee die saak aan God oor en laat hom daarmee aangaan. Laat dit net gaan. In theorie is vergifnis so basies dat selfs 'n kind dit kan verstaan. Maar sodra emosies betrokke raak, word alles moeiliker. Dan vereis vergifnis vertroue in God se geregtigheid en dat hy eintlik aandag gee aan die situasie. En dit is waar die stryd begin. Jy sien, ons instink is om onsself eerder as God te vertrou. Ons vrees dat as ons die beheer aan God oorgee, mag hy nie doen wat ons dink gedoen moet word nie. Dus ons hou vas aan ons woede en aan ons gebrek aan vergifnis. Ons wil seker wees dat die slegte ouens hulle verdiende loon kry, dat hulle sal betaal vir wat hulle gedoen het. Omdat hy geweet het dat ons met vergifnis sou worstel, was Jesus baie duidelik in die Here se gebed wat in Matteus hoofstuk 6 gevind is. Dit is eintlik baie eenvoudig. As jy vergifnis van God wil hê, vergewe ander. Dit is tog die grondslag van Christelike geloof dat almal vergifnis nodig het. Wanneer ons nie bereid is om ander te vergewe en te erken hoe ernstig elke man, vrou of kind vergifnis nodig het nie, sal ons dit nooit self ervaar nie. Almal het vergifnis nodig, omdat ons met 'n sondige natuur gebore is. Almal van ons van natuur volg sonde, so een na die ander. Ons almal jaag aan op een of ander tyd. So ons het almal vergifnis nodig. Dit is met dit in gedagte dat ons die keuse maak om ander te vergewe, net soos Christus ons vergewe het. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, help ons om mekaar te vergewe, soos U ons vergewe het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.